julle en welkom by vandag se oordenking. Ons is steeds op reis met woorde. Nou, nie net woorde as taal en klanke wat uit ons monde kom nie, maar woorde vir 'n manier van lewe. En die woord waarop ons fokus en bietjie uitbrei vir die week is wow. Dis daardie woord of ekspressie wat vir ons iets sê van dit wat amper nie in woorde omskryf kan word nie. Dit wat my en jou asem wegslaan. Maar dit wat vir my voorkom deesdae of enige iets en alles in ons samelewing ons met wow kan vul. Ons met verwondering of amazement kan vul. Sien jy baie cool kar, dan wow jy amper op dieselfde wyse as wat jy verstom staan oor die mooiste uitsig vanaf Tafelberg. Of eet ons die lekkerste kos, kan ons ook net so vinnig wow sê van dit, soos wat ons na die wonderwerk van 'n klein babalyfie kyk. Dink maar net hoe vinnig ons vir alles kan awesome sê. Vakansie, dit was awesome. Musiekkonsert was awesome. Leftover braaivleis van gister, dit bly awesome. Maar 'n kultuur waar enigiets jou kan in verwondering laat of jou kan laat wow sê, is niks eintlik meer verwondering nie. Is niks eintlik meer wow nie, want ek glo die dinge wat regtig ons aandag tref en ons in verwondering wegvoer, is dinge wat amper tasbare heilige oomblikke is. En as my en jou aanbidding van die lewende God met dieselfde asemrowende bewondering vul soos die hamburger wat ek geëet het, is daar serious, daar's groot fout met ons aanbidding. Want dit beteken dat God is dan kleiner as wat die Bybel hom beskryf. Of ek het aan my kos, aan my hamburger, goddelike status gegee. Maar want ons kan beswaarlik na God verwys en na hom kyk soos ons doen na dit wat mensgemaak en tydelik is. Hoor hoe sê die digter van Psalm 89 oor God in Psalm 89 vers 6 tot 8 sê dit die volgende. Here, die hemele prys u wondermag. Die hemelse wesens prys u trou. Want wie in die hemel kan met u vergelyk word? Wie onder die hemelse wesens is soos die Here? In die hemelse vergadering is daar groot onsag vir God. Hy is meer onsagwekkend as hulle wat hom omring. En vriende, die heerlikheid van God oortref by verre die glans van al die engele in die hemel. En ons weet hoe indrukwekkend en soms vreesaanjaend die Bybel ook die engele by tye beskryf. Daar's byvoorbeeld die teks oor die een engel wie se glans die hele aarde verlig het. Daar's die engel by wie mense met vrees en verbasing gevul het wanneer hulle aan mense verskyn het. Daar's selfs die een engel wie alleen 185.000 manne van die vyand verslaan het. En tog vertel Openbaring 7 vers 11 en 12 vir ons hoe al die engele in die hemel in woordelose verwondering en aanbidding op hulle gesigte neerval voor die troon van God toe hulle hom aanbid het. Die hemelse wesens, die engele, hulle is bewus van die grootheid van God. Hulle wie dag en nag in sy teenwoordigheid is bewus van die totale oorgawe in aanbidding wat die lewende Here toekom. En hulle val op hulle gesigte voor hom neer sonder woorde. Die engele is in verwondering. Hulle wow oor die God wat my en jou geskaap het. Het was met Redman wat gesê het, when we face up to the glory of God, we find ourselves face down in worship. Wanneer ons na God kyk, wanneer ons 'n glimps, 'n stukkie van sy heerlikheid beleef, kan ons nie anders as om neer te val in aanbidding, woordelose aanbidding van hom nie. Met ander woorde, my en jou aanbidding van God, ons ware aanbidding van hom. Die aanbidding wat in gees en in waarheid gebeur. Dit waarvan Paulus praat om ons liggame as heilige offers vir hom te gee. Dit is die soort aanbidding
wat ons sprakeloos laat. Dit is die soort aanbidding wat vir ons met verwondering moet vul. Dit is die aanbidding wat ons met 'n heilige ontzag vir God vul. Nie met 'n bang maak of 'n vreesgevulde perspektief van God nie, maar 'n diepe, diepe besef dat God met niks op aarde of in die hemel vergelyk kan word nie. Dat hy bonatuurlik werk en beweeg en terselfde tyd intiem betrokke is by elke liewe detail van jou lewe en jou storie. Die slim mense van teologie verwys na die konsep, na die eienskappe van God as die transcendentie en die immanentie van God. Nou dit is baie groot woorde wat ek moes geleer het om hardop te kan sê. Maar dit beteken bloot net dat God buite die omvang van menslike verstaan staan, maar steeds kenbaar, bereikbaar en betrokke is in die mense lewe en storie. Ek weet nie van jou nie, maar ek kan soms in my aanbidding van God onnodiglik te veel woorde gebruik. Ek laat dit toe dat die transcendentie van God, dit wat buite bereik, buite die mense verstaan is, ek laat dit toe dat dit my ontmoet nie. Net om die spasie van my ontmoeting met hom vol woorde te maak. En ek dink daar's plek vir dit en daar's tyd vir dit om met woorde ook voor God te wees en jou hart uit te stort. Maar dit is dikwels in ons woordelose verwondering van God waar hy ons die heel beste ontmoet. Dis in daai spasie van Here, ek is bewus van u heerlikheid. En daarom gaan my woorde min of niks wees nie. Ek wil by jou vra, wanneer laas het jy woordeloos, sonder vra, sonder dankie, sonder enige versoek voor God gesit en selfs neergeval voor hom soos die engele bloot net omdat jy opnuut besef wie hy is, hoe groot hy is, hoe hy geen gelyke het nie, hoe daar soms te veel woorde gebruik word om hom te beskryf. Wanneer laas het dit met jou gebeur? Want dit is my gebed, dat jy daaglikse oomblikke van wow in God se teenwoordigheid, in sy skepping en uit sy woord sal kan beleef. Kom ek bid vir ons. Here God, ek wil in die oomblik by u pleit, dat u vir ons tasbare oomblikke van verwondering van u sal gee. Wanneer ons u woord oopmaak, wanneer ons ons stories oopmaak, wanneer ons dag oopmaak, dat ons minder sal sê vir die mensgemaakte goed, die tydelike goed van die aarde, wow kan sê, en meer vir die God, wat transcendent en immanent betrokke is in ons lewe, dat ons van hom kan sê, hy is bo woorde en steeds bereikbaar in my lewe. In Jesus naam. Amen.